Welkom by vandag se potgooi in ons reeks oor die evangelie volgens Markus. Ons kyk die week na les 6, wat die hart van vol is. Vandag se les vir maandag 5 Augustus, skoon hande of 'n rein hart. Ons lees vandag Markus 7 vers 14 tot 27. Maar eers kyk ons na verse 14 tot 19 wat lees. En hy het die hele skare na hom geroep en vir hulle gesê, luister almal na my en verstaan. Daar is niks wat van buite af in die mens ingaan wat hom onrein kan maak nie, maar die dinge wat van hom uitgaan, dit is die dinge wat die mens onrein maak. As iemand oor het om te hoor, laat hom hoor. En toe hy van die skare af in 'n huis gekom het, vra sy disippels hom oor die gelykenis. En hy sê vir hulle, is julle ook so sonder verstand? Begryp julle nie dat alles wat van buite af in die mens ingaan, hom nie onrein kan maak nie? Omdat dit nie ingaan in die hart nie, maar in die maag, en dit gaan in die heimlikheid uit en maak al die voedsel rein. Hierdie is een van daardie skrifgedeeltes wat gebruik word as verskoning om onrein vleis soos vark en vervoesels te eet. Dan help die nuwe vertaling ook glad nie, want in die nuwe vertaling lees ons in vers 19 se laaste gedeelte, en so het hy alle kos rein verklaar, wat glad nie in die oorspronklike teks gevind is nie. Twee punte hierso. Nommer 1, wanneer Jesus van kos gepraat het, het hy gepraat van kos in die konteks van wat die skrif as kos, as voedsel beskryf. Jesus sou nie iets wat die Bybel as nie voedsel nie, teen die Bybel as voedsel beskryf nie. Aangesien Jesus hulle veroordeel het, toe hulle in gister se les die oorleverings van mense bo die Bybel gestel het. En dan nommer 2. Die vraag was nie oor die eet van rein of onrein kosse nie. Dit het gehandel oor die seremoniële was van hande, wat anders jy onrein sou verklaar het, en jy nie aan die tempel gebruike kon deelneem nie, en selfs in die sinagoge kon ingegaan het nie, en selfs jou saligheid kon kos. Kom ons kyk nou na verse 20 tot 23. En hy sê, wat uit die mens uitgaan, dit maak die mens onrein. Wat van binne uit die hart van die mens kom, kom die slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebsig, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Al hierdie booshede kom van binne uit en maak die mens onrein. Hierdie gedagtes sien ons ook in die Ou Testament, Psalm 51 vers 18 en 19 wat lees, want u het geen lus in slagoffers nie, anders sou ek het gee, in brandoffers het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees. 'N gebroke en versla hart sal u, o God, nie verag nie. Ons probeer soms om God te behaag deur ons werke, seremonies, tradisies, gebare van vroomheid. Maar dit is nie die uiterlike waarin God belangstel nie. Hy stel belang in die toestand van ons harte. Toe God sy kinders in Deuteronomium 6 vers 8 beveel het, om sy gebooie op hulle hand en op hulle voorhoof vast te bind, het God gepraat dat dit op hulle harte en in hulle dade sou wees. Vandag is dit 'n uiterlike gebaar vir die Joodse volk, wat geen waarde dra as die hart vol slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord en so voorts is nie. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word in my hart en in my dade. In Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy saam geluister het. Tot volgende keer. Godryke seën.